Afrikaans huistaal vir graad 1. Maatjies, ons lees vandag Rymlees bladsy 9. Slaap slak in sy dop? Nee, slak slaap nie. Slak eet. Kom ons lees weer die drie sinnetjies saam. Slaap slak in sy dop? Nee, slak slaap nie. Slak eet. Kom ons fokus eers net op die eerste sinnetjie. Slaap slak in sy dop? Maatjies, kan jy hoor dat dit 'n vraag is wat gevra word? En daarom eindig ons sinnetjie met 'n vraagteken. Kom ons lees hom weer. Slaap slak in sy dop. Kom ons gaan nou hierdie woordjies klank. Slaap, slaap. In. Op, dop. Slak, slak. Sy, sy. Jy kan hulle nou nog een keer klank. Die tweede sinnetjie, nee, slak slaap nie. Maatjies, wat is na die nee? Dis reg, dis 'n komma. En waarmee eindig die sinnetjie? Dis reg, 'n punt. Maatjies, kan julle nog onthou waarmee begin 'n sinnetjie? Ja, dis 'n hoofletter. Kom ons kyk na die woordjie nee. Ons wil bietjie dink watter woordjies is daar wat klink soos die woordjie nee. Kan jy na die prentjies kyk en dink? Ja, die eerste een, T. V. C. En V. Maatjies, dis baie belangrik dat jy die verskil sien tussen die woordjie met 'n kiertjie F, E en die woordjie met 'n vissie V. Al hierdie woordjies is rymwoorde van nee. Kom ons lees al die rymwoorde van nee. Nee, T, V, C, V. Baie mooi. Die laaste sinnetjie op bladsy 9, slak eet. Dis 'n baie kort sinnetjie. Hy het net twee woordjies, slak en die woordjie eet. Kom ons lees weer die sinnetjie. Slak eet. Kan jy dink watter een van hierdie twee woordjies is die werkwoord of die doenwoord? Dis reg, die woordjie eet. Eet is iets wat die slak kan doen en daarom noem ons hom die werkwoord. Jy is sommer baie slim. Ons gaan bietjie kyk na woordherkenning. Ek sit vir jou die raampie op en ons lees altyd van links na regs. Slaap, in, dop, nee, sy, slak, nie, eet. Dan wat is daar in die laaste blokkie? 'n Vraagteken en 'n punt. Jy's baie slim. Staan bietjie stil by hierdie skyfie en lees hulle 'n paar keer oor. Slaap slak in sy dop? Nee, slak slaap nie. Slak eet. Kom ons lees dit weer 'n keer. Slaap slak in sy dop? Nee, slak slaap nie. Slak eet. Lekker werk!